Môre. Wiesz, moją sprawę. Wat? Oh my word. Nee. Wat? Ek sal vir julle by Jane se huis Hoorie, julle, ek dink hierdie was 'n goeie idee gewees nie. Die plek is moer creepy. Sien hoe my kruip mense weg hier binne. Niemand hier nie, Poplap. So jy kan chill. Dis wil jy liewer in die kar gaan sit, dis in elk geval beter vir ons almal gewees het. Nou gaan ek ernstig suip. Jy's so braaf, JD. Julle, ek sweer as die mense hier binne was, was ons al lank al dood. Relax net and let's get the party started. Let's get this party started. Yes man, ek kan nie glo dit het gebeur nie, hè? Wie het gedink om uit te sneak gaan nou so next level wees? Jy sê Janke wou seker nie saamgekom het nie, né? Ons vir Janke. Ons is ook nie meer mine julle. Ag, whatever. Joe, ek is so confused oor jou lewe ou. Jaden hier so, hy is hier. Ja? Hoe nou? Jy en Janke staan basically op trou en ek kan skaars die krummels uit my bors uit. Ja. Ons is anyway al so diep in. Seker net van kop uit trek nie, is dit? Hoe bedoel jy? Jy is mos lief vir haar. Ja, seker. Maar asseblief moenie vir die ander sê nie. Sy maak vir my dood. Relax ou. Ek sal nie. Ek weet hoe belangrik haar image vir haar is. Sy is amper net so erg soos my wannabe sister. En jy? Wat gaan jy doen volgende jaar? Doen. Nee, ek weet nie. Dit klink nou baie werk. Ek sal maar sien. Ou, ek het nog nooit iemand met so min ambisie in die lewe gesien soos jy nie. Is jy van plan om vir ewig in jou ma se arms te wees? Hy verkies dit so. Ek meen, hoekom sal hy nou iets vir onverantwoordeliks doen soos uit die huis trek of gaan swat? Nee, wat? Hy lewer die teen dream. En jy, wat gaan jy doen? Het julle daai kriek gehoor? Hulle skinder nou seker lekker van ons daar. Nee, soos ek verdien ken praat hulle nou seker weer oor poep of kos. Ja. Hoorie, gaan jy nooit van my foon af klim nie? Dis mos nou nie asof ek 'n life-changing gesprek hier mis nie, doen ek. Ek sukkel om by Superblis in te lok. Hulle het 'n seil en hier's niks sy nie. En dit is nou nie asof ek omgee oor wat my broer hulle doen nie. Dis ook al wat ons uit jou mond uit hoor. Seil hier, seil daar. Ek wens ek het sulke oog vir fashion gehad soos jy. Aha. Janko. So, hoe is dit om 'n ou soos JD te hê? Ek meen, hy het alles. Die looks, bou, persoonlikheid. Ek is so lief vir Jaden. Dis belaglik. Ek sal fisies voor 'n bus vir hom inspring en ek weet hy sal dieselfde vir my doen. As jy eers connected is, is jy net soos mekaar se persoon. Oh, dis so cute. Ek kan nie eers onthou wanneer laas ek so oor iemand gevoel het nie. Dit is so unfair. Hoorie, is dit gesond? Hoorie. Ek's laat. Laat vir wat? Jy weet, laat laat. O, laat, laat. Relax net, mens word nie swanger van een keer nie. Hoe weet jy dit? Dis kind of algemene kennis, liefie. Ek is al hierdeur. Wat die fuck, Jaden, ek dog jy sê jy's 'n virgin. Wie's die meisies, ken ek hulle? Is jy seker jy is nie op jou period nie? Geen mens kan so te kere gaan nie. Jy weet jy raak gespanne met die eksamens en dis eksamentyd. Jy's reg, ek's net gestres oor my leerwerk. Ek weet wel wat my sal laat beter voel. Hier. Nou, Hoekom nie? dit gaan baie suspicious wees as ons nou net verdwyn. Fine. As jy meer bekommerd is oor wat jou vriende van jou dink as jou meisie se begeertes, is dit cool. Hoekom is hulle ooit hier? Dis nie asof hulle enigiets vir die aand of die groep aanbied nie. Hulle gaan seker heel moontlik al ons bier opsuip en dan nog heel moontlik in my ma se kar kots ook. Wat? Ek sal nie. Wat? Het jy ooit dronk meisie kop skoon gemaak? Ew. Dis pis gross. Soos ek worry nie oor Jaden nie en soos Lucky is kwaai, maar Janke regtig moet ons elke keer die hoofmeisie saambring. En my suster, ek kry genoeg van haar by die huis. Relax ou, dis nie so erg nie. Jaden het gevra of Janke kan saamkom en jy weet Janke gaan nêrens sonder haar jockies nie. Ai, Shania is actually okay. Sy lyk soos jou tipe. Jy jok seker. Ah, ek wens my neusgate was so klein soos joune, Mianaatjie. Dis so unfair. ek klink nie so nie. Dis sad. Ek down som hier. Damn, bro. Wat? Jy weet ek sal lekker mense as ek gesuip is. Kan ek maar 'n bier vat, Johannes Christoffel? En dan vergryp jy jouself weer. Jy gaan in elk geval Mianaatjie. Ja, maar ou, dis nie so moerse issue nie. As jou sussie, nie 'n freaking bommel nie. Moenie spiteful wees as jy dit nie kan vat nie. Soos julle katte te kere gaan saam, is dink ons almal haat mekaar. JD is reg, julle. Ja, nee. Ek wens ek het 'n boetie gehad wat my so kon beskerm. Los haar ouens. Okay. Ons is nou in hierdie heavy dodgy plek. So ons kan net so begin van hê. Wat van bietjie truth or dare? O, command. Niemand doen command nie. Behalwe my broer, maar ons praat nie van hom nie. Ek is altyd in vir 'n lekker dare. Hoorie, ek soos net hier. Kan iemand hierdie lig kry? Dis hol donker. Ek weet wat dit is. Sit lig aan, volg hom af verby. Sit lig aan. Het hom. Tada! Julle, kyk net gou om julle. Waarom moer is ons? Dis flipping cool. Dis ou. Julle, ek love dit. Wow. Dis ou chick die in se klere. Ja, hare. Lyk erg. Ek sweer, daai ding het verby gekyk. Nee, ou. Dis net jou verbeelding. Dis al so julle is kinders. Ons weet my broer is eintlik nog 'n baba, maar ek het nou gedink Jaden sal so 'n keer gaan Nog oor hou. Jaden, Wel, kom ons begin die game. Kom, spin die bottel. Kom down, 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 down. Woo! Ja, man. Jessie, first time lucky. Hey Joe, truth or dare? Dare. Okay. Ek dare die tweeling om mekaar te soen. Is jy siek in jou kop? Dis my suster. Ek sal liewer sy assak sien voor ek daai stuk gemors. Wow, so mature. Geen wonder jy het nie 'n meisie nie. Okay. Jammer ek het daai can of worms oopgemaak. As jy so graag 'n gevryery wil hê, dare ek jou om daai pop te gaan soen. Met graagte. JD is altyd in vir 'n lekker vrytjie. Ek gaan dit dokumenteer vir my blog. Hallo julle, ek is Jaden, die beste kaptein van die eerste span en almal ken my by die skool, daai Jaden. Ek gaan 'n video maak. Ek is gedare om 'n winkelpop te soen. Nie asof dit my veel pla nie, maar ek's altyd in vir 'n vrytjie. Daai ding het vir my gekyk. Wat? Jy nie so braaf nie, nê? Nee. Janka, truth or dare? Truth, obviously. Hoe lank slaap jy en Jane dan saam? Wat? Hoe bedoel jy dat? Ons slaap nie saam nie. Gaan so lank. Ek kan nie glo jy het vir almal gesê nie. Jy het beloof. Nice, Lucky. Jy's 'n real classy girl, hè? Was dit nou regtig nodig om te vra? Wat tussen Janke en Jaden gebeur, het niks met ons uit te waai nie. Julle, ek gaan kyk of sy okay is. Relax net, sy is in 'n bietjie gespanne vir die eksamen. Miskien sal sy my kan vergewe. Nee. Oh, dis so cute. Ek wil ook 'n boyfriend hê. Dis so unfair. Stop dit. Hoorie, het ons nou dieselfde gesprek gehoor? Ja. Whatever. Ooh. Lucky love is skag nie. Payback time vir Janke. Truth or dare? Dare, obviously. Okay. Ek dare jou om daai hele pak chips alleen op te eet. Dis 'n simpel dare. Daai pak chips is lank aan haar darms. Dis unfair. Ek wil ook so baie eet en niks gewig optel nie. Ek kyk skaars vir kos, dan sit dit al klaar op die epe. Was jy net soos gelukkig met niks wat jy het nie, Shanay? Dit gaan nie daaroor nie. Party mense is net luckier as ander. Hence die bynaam. Eat your heart out, bitch. Yes, ouma, yes, ek het dit. Ek het hom. Het wat? Net soos die mooiste paar skoene in die wêreld. Waar kry jy die geld vir al jou shopping escapades? Dis nou 'n goeie vraag. Nie dat dit enigiets met julle te doen het nie, maar dis uit danskompetisie geld. Danskompetisie geld. Jy is net jaloers, Johannes Christoffel, omdat ek alles wen en jy kan nie eers WEN spel nie. Nee, Tert, dis omdat ma en pa vir jou alles gee wat jou hart begeer en ek moet beg and borrow vir alles. Ek kan nie help dat ek die favourite tweeling is nie. Jy weet hulle wou eintlik net een kind gehad het, maar sy mos altyd, sy weet nie wat om met seuns te doen nie. Wel, met die hoeveelheid aandag wat ek kry, het hulle net sowel een. Al was ek eerste. Ook maar net daai enigste keer. Sê my Johannes Christoffel. Ek is John! Johannes Christoffel, wanneer laas het jy enigiets gedoen wat actually iets beteken? Oh my word, dis so cute. Julle moet sien hoe lê hulle mekaar se arms. Ek wil ook dit hê. So oor julle twee se fights. Ek gaan pis. Ek kom saam. Dink so 'n bietjie daar ou boet. Ek anyway weer my sin verloor. Kan ek eers alleen gaan pee nie? Jy sien nie aan my. Ek word konstant mense onthou. Jeez, hoekom is jy nou so moe? Los haar, sy wil gaan kots. Jessie. Regtig nie. Is jy so bitter vir die wêreld dat jy almal wil accuse van allerlei goed? You do you, baby girl, no judgment. Ek sê maar net, ons het almal al die suur op jou geruik. Verskoon my asseblief. Jy kan ook net altyd die hele atmosfeer ruin. Lucky, wag vir my. Thanks, dude. Weer my skuld. Sy, ek het sy. Wens dit sy wil vir ewig stil bly. Bra, jy moet regtig jou shit saam met jou family uitsort. Daai maak lelike skade. Een van die dae gaan dit alles net oorkook en ek wil net daar wees vir daai explosion. Hy dog het jouself al versuip. Waar kom hierdie wysheid nou skielik vandaan? Ag, jy weet ek praat nie baie nie. Ek is net so gatvol vir almal se whatever. Niemand weet in elk geval wat gaan in my lewe aan nie. Dis net Mianay voor en Mianay agter. Ek weet eers wat ek volgende jaar gaan doen nie. Ek sal gelukkig wees as ek met my gat vir hulle deur matriek gaan slaag. Ek wou nog altyd 'n pilot word, maar my punte is te swak en my oë is hopeloos te swak. So daai droom is maar net pateties. Hey, maar ek het weer gesê ek gaan na my oom toe in Johannesburg. Natuurlik. Jy lecture vir my oor my familie en my haat. Maar jy suip jouself elke aand kas toe. Ek is klaar. Die feit weet ek is klaar. Ja, nee. Josh by die weerde wat sy shit verloor. Dis fyn dat ek sal ry. Heavy dodgy. At least is dit cool musiek. Daar's stof oral. Cut. Won't you come and see what it's like? Living by the rules that you write. You ain't all those lavish delights. Now you had no back in sight. All the little lies you recite just makes all the savage unite. Usually I'm very polite, but I'ma get savage tonight. Even when the dog being nice, every single dog gonna bite. You might think I'm wrong, but I'm right. Just let it get a strong appetite. I'ma let it breathe just a little. Give it to you strong, heavy metal. I don't make a sound when I strike. You better just run.